O, Here, ons wil U naam oplig in hierdie oggend, Here. Ons erken dat U God is, Here. Ons erken, Here, dat daar waar U werk, Here. Here, daar breek die shackles, die boeie van die vijand, Here. And thank you, God, that you already break shackles this morning, Here. Here, in ons gemoed, in ons denken. Here, dank je dat u die kettings gebreek het, Here. En Here, dank je dat u woord, Here, dat het krachtig is. Dat het levend is, Here. Dat u woord vrij maak, Here. En ons loof u daarvoor. Want ons bid het in Jesus' naam. En al Vader Godse kinders sê, Amen, dankie, baie dankie, Halleluja. Yes. Ouwens, dis my voorrecht om vanochtend met jou te praat oor, laat jou leven tel, en ek geloof as daar een ding is, wat Godse hart is, dat my en jou leven sal saak maak. God het niemand van ons geskape, jy weet dat ons net suurstofdiewe sal wees nie. Godse hart is dat ons levens sal tel, dat het, jy weet, dat het 'n impak sal maak, jy weet, dat het andere sal beïnvloed. So, Gilly doen sy afskeidspreek vanoggend, so bid vir hulle vir die volgende 2 weke, en Jan bedien volgende Sondag, soms so oor die lang naweek, is dan basis, jy weet, sy type van afskeidspreek hierso by ons, en ek weet, Jan hulle maak planne om oor te skuif Stellenbosch toe. Hulle gaan saam met hulle dogter aan 'n woonstel bly, en ek weet hulle soek vir hulle huis in Wellington, soek hulle hierder, so kom ons bid vir hulle, ook vir hulle tyd van transisie, vir Jan hulle is 'n tyd van transisie, ons is nou in totale transisie, so kom ons bid vir die gemeente, jy weet, dat die Here sal deurkom, en dat die Here sal doen, dit wat sy hart, en dit wat sy begeerte is. En ons ek wil afskop om vir jou te sê, dat in die geskiedenis was daar nog altyd mense wat op 'n kritieke tyd hulle verskyning gemaakt het en 'n groot, groot impak gemaakt het. In leierskap sê hulle, come of the time, come of the man. Jy weet, toe God Israel uit die woestyn wou uitgelei het, uit Egypte wou uitgelei het, toe was Moses sy man gewees. En Moses het geweet, daar is 'n roeping op sy lewe, maar toe hy die dinge op sy manier doen, toe sê die Here, nee, gaan 'n bietjie woestyn toe, 40 jaar training, vir hierdie groot werk, waarvoor ek jou geroep het. En ons sien ook in die geskiedenis, so lang terug, soos amper 80 jaar gelede, hoe dat die Here vir 'n man met die naam van Winston Churchill opgerig het. Jy weet, die nazi's was besig om die wêreld oor te neem, jy weet, nazi-oorheersing, en hierso op hierdie klein eilandjie van die Verenigde Koninkryk, was hier 'n man gewees, it was his time, en ek bedoel, dit was omtrent net in die oorlogstyd, wat hierdie geweldige invloed, impak, leierskap gehad het, en die wêreld gered het van nazi oorheersing. Nou, in 2 Kronieke 34, lees ons van nog so'n persoon, en sy naam was Josia gewees, en Josia beteken die Here genees. Soos ek vanoggend met jou gesels, welkom Martin en Annelie, is lekker om julle hier te hê, van al die pad daar van Bredasdorp af. As ek met jou praat dan oor Josia se lewe, dan wil ek vir jou sê dat deur die Ou Testament is daar sulke belangrike tye van hervorming en herlewing gewees. Een van daai tye was onder Samuel se leierskap gewees. Samuel was soos die laaste rigter en hy was soos die eerste profeet gewees. Geweldige impak gehad. Toe Samuel by die tabernakel gekom het, toe was goddeloosheid aan die orde van die dag gewees. Jy weet, Eli se seuns Hofni en Pinehas was goddeloos gewees. Jy weet, hulle het die allerakeligste goeders in die naam van die Here by die tempel gedoen. En Samuel het gekom en Samuel het herlewing gebring. Jy weet, die skrif sê, daar in die eerste hoofstukke van Samuel, die woord van die Here was kaars in die dag gewees. En wie van julle weet, as daar in 'n huwelik, jy weet, as mense nie gesels in 'n huwelik nie, is daar moeilikheid. Hallo? As daar in 'n verhouding nie kommunikasie is nie, dan is daar probleme.
En dan lees ons verder aan die hoofstuk en sê, maar die woord van die Here was weer volop in die land geweest. So dat was herleving onder Samuel, die volgende ou, onder wie daar baie sterk herleving was, was David geweest. Je weet, David, die eerste ding wat hij gedoen het in zijn termijn als koning, hij die ark van die Here gaan haal. Je weet, in die tijd van Eli, toen hulle geveg het met die Filistijnen, en toen zien die ouwens, hier is moeilijkheid, toe sê hulle, maar kom ons gaan haal die ark van die Here, want die ark van die Here gaan voor ons die deurbraak gee. En hulle die ark van die Here gaan haal, je weet, en wat gebeur, die Filistijnen het hulle verslaan. Ouwens, godsdienst kan jou nooit red nie. Hallo, godsdienst kan jou nooit red nie. Jy kan maar met jou Bijbel onder jou kussing slapen, gaan vir jou niks beteken nie. As die Bijbel nie hier in jou hart is nie. Of kom ons begin eers met die kop, selfs in jou kop gaan hy jou nie help nie. Hy moet hier in jou hart wees. Want as hy in jou hart is, kan die Heilige Gees werk, en die Heilige Gees kan een verskil bring. So David, die eerste ding wat hy doen is, hy gaan haal die ark van die Here. Die ark was die symbool van Godse teenwoordigheid, en hy bring die ark van die Here terug, en David dans soos 'n jong man, soos Elvis nie kon dans nie, dans David hier voor die ark van die Here, en hy is blij, en hy is opgewonde, en hulle bring nie net die ark van die Here terug nie, jy weet, hulle bou, man, ek weet nie hoe om dit te stel nie, maar soos amper soos, wat doen mense hierdie goed wat hier in die somer in die koelte onder die son sit, en, wat in elk geval, en, een gazebo, soos een type van een gazebo, jy weet, dat allemaal kan die ark van die Here sien, en David stel aanbidding in, dat vir 24 uur, 7 dae uit 7 dae, aanbid hulle die Here, en David stel aanbiddingsleiers aan, en Asaf, Heman, Jedutun, profetiese aanbiddingsleiers, en die skrif praat van die tabernakel van David. So David het gesê, wow, ouwens, ons moet die Here aanbid. En ek glo, dis een van Davidse belangrikste deurbraak. Jy weet, so onder David, geweldige herleving. Ouwens kom terug, die ouwens dien die Here met vreugde en blijdskap. En God wil hê dat ek en jy om met vreugde en blijdskap sal dien. Hallo? Godse hart is nie dat ons wetties sal wees. Jy weet, as ons die Here wetties aanbid, somewhere is daar fout. Want die skrif sê, die koninkryk van God is geregtigheid, vrede en, help my, blijdskap in die Heilige Gees. So ons God wil hê, jy weet, dat ons hom sal dien in blijdskap, dat het een vreugde, dat het een blijdskap sal wees, om die Here te dien. En na David, dan Salomo het oorgeneem, en dan kom Jerobeam en Jerabeam, en alles gaan afdraande, en hierdie konings is net goddeloosheid, en hulle begin weer die afgode te dien, en al die goeders, en dan is daar ou met die naam van Hiskia, en Hiskia sê, nee, kom ons keer terug na die Here. En onder Hiskia daar geweldige herleving, hervorming plaasgevind, en die ouwens dien die Here. Maar ongelukkig, na Hiskia, was daar weer een paar ouwens gewees, wat nie die Here gedien het nie, jy weet, en die ouwens is terug na die wereldse manier om die Here te dien. En dan, hierso, net voor die ballingskap gaan plaasvind, want die Here het deur die profete vir hulle gesê, hoor die ouwens, as julle aangaan om die afgode te dien, en as julle aangaan om die wereld te dien, dan gaan my oordeel oor julle kom, dan gaan my straf oor julle kom. En die oordeel en die straf was, dat die Here die Babyloniërs gestuur het, en die Babyloniërs, hulle het ingekom, hulle het die tempel verwoes, hulle het Jerusalem verwoes, en met vuur verbrand, hulle het die muur van Jerusalem afgebreek, en hulle het allemaal wat oorgebly het, of allemaal wat hulle kon gebruik het, het hulle in ballingskap weggeneem, na Babel toe, en, jy weet, hulle het die bestes van die bestes saam met hulle gevat, en Daniel is een van die voorbeelde, jy weet, wat in ballingskap geleef het, en wat 'n groot verskil gemaak het. So net voor hierdie oordeel van God plaasvind, rig die Here 'n man op in die naam van Hosea, of Josia, en hierdie Josia se naam beteken, die Here genees. So ouwens, net voor die duisternis kom, is die helder lig wat brand. En wat kan ek en jy leer uit Josia se lewe? Nou ja toe, waar is die skrif? Daar is een paar beginsels, kom ek sê nie dit, uit elke herleving is daar een paar beginsels wat ek en jy kan leer.
Net in die week lees ek oor een van die herlewings wat begin het met getuienisse. Jy weet, hoe dat hierdie, dit was by universiteit gewees, en ek weet nie of het 'n kapelaan was, of wat jy omnoem nie, maar hy het net sy persoonlike getuienis begin het deel. Vertel wat die Here vir hom gedoen het. En wie van julle weet, daar is geweldige krag in ons getuienis. Die skrif sê in Openbaring, hulle het hom oorwin, deur die bloed van die lam, en deur hulle, die woord van hulle getuienis. En hulle sê, en hulle het hulle lewe tot die einde toe nie lief gehad nie. Daar is geweldige krag in jou getuienis. Jy weet, en is, wie van julle ervaar het so baie keer, dan denk jy, duivel, nie, ek hou jou mond, man, wie wil nou jou story hoor? Daar is krag in jou story. Hallo? Daar is krag in jou story. En ek en jy moet ons story vertel, ouwens. Daar is krag daar. Ek onthou, ek weet nie hoeveel jaar terug nie. Seker al 40 jaar. 40 jaar terug. 1977, wat die Here net gekom het. Jy weet, in sy groot, groot, groot genade. En by sy kind kom maak. En as ouwens sê, hoor jy, is daar iets waarvoor jy die Here wil dankie sê, is altyd die eerste ding. Here, dankie dat ek die kind is. Jy weet, want dit was net een goddelike oomblik gewees, van Godse groot, groot genade. So wat kan ons leer? Ek wil net vanoggend net dat ons een paar beginsels vat van hierdie herlewing wat onder Josia, koning Josia gebeur het, en wat kan ek en jy daaruit leer? Nou, die eerste beginsel wat ek en jy kan leer, is dat kinders en jong mense is vir God belangrik. Hierdie Josia, hy was 8 jaar oud toe hy koning geword het. Weet nie, wie van julle het kinders wat 8 jaar oud is? Da's een, da's nog een. Kan jy dink, daai kind van jou word koning? En nou Josia, hy was 8 jaar oud, he was 8 years old when he became king. He did what was pleasing in the Lord's sight and followed the example of his ancestor David, of jy weet, sy groot oom David. He did not turn away from doing what was right. Nou hierdie Josia, sy pa was goddeloos gewees, Reine, en sy oupa, Manasse, was net so goddeloos gewees. Dis amper soos in die tyd van Samuel, jy weet, sy ma sê, Here, as jy vir my 'n seun gee, dan wil ek hom terug aan u, dan gee ek hom, ek gee hom vir u diens. Maar wat sy nie geweet het nie, is dat die tempel daai tyd, of nie die tempel, die tabernakel, jy weet, die ouens was goddeloos gewees. Maar weet jy wat, dis 'n ma wat haar kind reg groot gemaak het, en hierdie kind kom maak 'n verskil op daardie plek waar haar goddeloosheid was. En net so, hierdie Josia was anders gewees, en ek het hier geskryf, bid dat die Here honger in 'n dors in jou sal werk vir hom en sy geregtigheid. Ouens, God wil hê dat ek en jy anders sal wees. Waar die Heilige Gees werk, is daar 'n varsheid en 'n nuutheid. En ouens, ons moet die Here vra, Here, hou hierdie varsheid en Here, hou hierdie nuutheid in my hart. Jy weet, as ons dit verloor, dan is ons besig met godsdienst. En ouens, godsdienst gaan ons nêrens bring nie. En dan sê vers 3, during the 8th, die 8ste jaar van hierdie ou se koningskap, while he was still young, Josia began to seek the God of his ancestor David. Op 16 jaar oud is daar 'n honger. Daar is 'n dors in sy hart. Hy begin om die Here te soek. Nou ons, hoe weet ons nie? Wat was die invloede op sy lewe? Ons weet nie regtig wat die invloed op sy lewe is nie. Maar wat ek en jy vir mekaar kan sê is, God gebruik kinders. God gebruik jong mense. Jong mense en kinders is vir God belangrik. Hallo? Jy weet, ons het laas, nou die dag, daarby Pia en Dian het ons hulle kind, Mialet, aan die Here toegewy. En dan hoor ek daai belofte wat die ouers maak. En volgende naweek gaan ons vir Anne van Alberto en Henriette toewy aan die Here. Jy weet, en sê, wow, Here, ek gaan moeite doen om hierdie kind groot te maak. Jy weet, soos dit u hart en soos dit u begeerte is. En op 16, toe sê hierdie jong man, jy weet, hy het dit seker nie gesê nie, die gees van die Here het net 'n honger, 'n dors. Daai skrif sê, he began to seek the God of his ancestor, David. Nou as jy nou daai gedeelte gaan lees, dan sal jy sien, daar is 3 mense wat 'n geweldige invloed in Josia se lewe gehad het. Jy weet,
Ek kan hulle name vir julle noem, julle gaan hulle dadelik vergeet, maar hulle name was Safan, die ene se naam was Safan. Safan was soos hierdie Josia se vertroueling. Geweldige invloed in sy lewe gehad. En dan was daar Hilkia, die hoofpriester, geweldige invloed in sy lewe gehad. En dan 'n profetes, met die naam van Hulda. Interessant, die Bybel praat van profete en 'n profetes, jy weet, maar deesdae sal ons nou nie sê, jy weet, ons sal nie meer die geslagte heen en weer gooi nie. Maar die profetiese bediening is so belangrik. Jy weet, ek lees nou daai boek, hierdie ou sê, hy sê profete is soos vonkproppe. Hulle veroorsaak vuur. Vanoggend het iemand gebid vir die vuur. Maar dit is soos, as ouens vir jou kan sê, maar dis wat die Here nou sê. Jy weet, God is speaking this to you, jy weet. En dit veroorsaak 'n vonk, dit veroorsaak 'n vuur. Jy weet, 'n kar kan nie loop sonder vonkproppe nie. Ek het nou nog my kar laat diens, en ek spog altyd oor weet, dat ek goeie prys by hierdie ou kry. En toe is dit amper dubbel soveel. Ek sê, ek bel hom, ek sê, hoorie wat het nou gebeur? Hy sê, nee, jou kar moes nuwe vonkproppe kry. Nou, ek het nie geweet, vonkproppe kos deesdae so baie geld nie. Oh my word, Gerrit, hulle hou 4 jaar lang. Ek, oh my word, dit moet seker baie geld wees. Maar oké, die ouens wat daarmee werk, sal dit weet. Maar verstaan nie, Hulda die profetes, jy het iemand nodig wat bietjie vuur in jou lewe kan inbring. Jy weet, in die profetiese, doen daai ding. Jy weet, en dis hoekom ons altyd plek maak vir die profetiese in die diens, dat ons kan hoor, wat sê God, excuse toch, wat sê God nou vir ons. So ouens, die eerste 7 jaar van 'n kind se lewe is kritiek. Hallo, die Rooms-Katolieke het gesê, gee my 'n kind vir die eerste 7 jaar van sy lewe. En die eerste 7 jaar vorm jy. Jy weet, en dis gewoonlik, wanneer papa op sy besigste is, jy weet, die arme mamas probeer kop bo water hou, maar ouens, die eerste 7 jaar van 'n kind se lewe is baie, baie kritiek. So ek vertrou die Here, jy het iemand in jou lewe wat 'n goeie invloed in jou lewe is. En ek vertrou ook dat jy in iemand anders se lewe 'n goeie invloed is. Vrydag aand kom die jong mense hier by mekaar en ons kan sien, jy weet, wat se invloed hierdie gemeente se amplified bediening op ons kind het. Jy weet, wat 'n plesier om Marina toe te stuur. Dan ouens, die tweede beginsel is persoonlike herlewing begin by 'n skoonmaakproses. 'n Skoonmaakproses, 'n reinigings proses. Hierdie jong ouetjie, ek bedoel, hierdie jong koning, hy bid en die Here werk in sy lewe. 2 Kronieke 34 vers 3 sê in sy 12de jaar. So hy was omtrent so 20 jaar oud. Het hy begin om Juda en Jerusalem te reinig deur al die heidense heiligdomme, die Asherah palle en die gesneede en gegote beelde te vernietig. Hy het toegesien dat die altare van die Baal beelde afgebreek en hulle wierook altare vernietig word. So wat hierdie ou doen is, hierdie ou is 'n ou van aksie. Josia, koning Josia is 'n persoon van aksie. En ouens, as jy vorentoe wil gaan met die Here, dan moet jy moet aksie neem. Jy moet aksie stappe neem. Jy weet, jy moet vorentoe beweeg om heeltyd agter jou lessenaar te sit of heeltyd by jou huis te sit, gaan dit nie doen nie. Hoor wat sê die volgende vers. Hy het ook die Asherah palle, val my mond oor hierdie woord en die gesneede en gegote beelde stikkend geslaan, fyn gemaal. Dit is oor die grafte gestrooi van die wat hulle aanbid het. Daarna het hy die bene van die afgode priesters op hulle eie altare verbrand. Ek wil hierdie ou, jy weet, hy was ernstig geweest. So het hy Juda en Jerusalem gereinig. Sê vir die ou langs jou, gereinig. Jy weet, hy was 'n skoonmaakproses. En hy het dieselfde gedoen in die dorpe van Manasse, Ephraim en Simeon. En ook in die ruïnes in die omgewing. Hy het die heidense altare en die Asherah palle vernietig. En die afgodsbeelde tot stof fyn gemaal. Hy het ook die wierookaltare dwars deur die land van Israel afgebreek en toe na Jerusalem teruggekeer. En ouens,
wat leer ek en jy hierso? As ek en jy ernstig met God is, dan moet ons breek met afgode. Breek met afgode. Breek met dit wat nie van God af is. Jy weet, 'n afgod, as jy wil vir my vraag, wat is 'n afgod? Dis waar aan jou tyd en jou aandag en jou geld gaan. Dis waar aan jou tyd, jou aandag, jou geld spandeer. Dis nie die Here nie, maar dis waar aan dit gaan. En as jy ernstig met God is, breek met die wêreld se manier van doen. Ouens, jy weet, dit help nie ons sê ons aanbid die Here, maar ons doen dit op 'n manier wat hy nie gesê het ons moet doen. Jy weet, as die Here nie in yoga is nie, los yoga uit. Ek sien daar so 'n invloed om yoga baie meer aanvaarbaar te maak. Ek dink nie God is in yoga nie. Jy weet, ons sê nee man, jy kan maar net, dit is net oefeninge. Nee, dis meer as dit. So dit help nie ons dien die Here en dis nie op sy manier. As ons die Here dien, dan moet ons dit doen op sy manier. En hoe weet ons wat is sy manier? Dis in sy boek. Hy sê dit baie duidelik in sy boek. Ouens, so, wat moet ek vernietig? Goed wat jou wegtrek van die Here af. Goed waaroor kompromie in hoofletters geskryf is. Ouens, die gevaarlikste ding is kompromie. Don't compromise with the enemy. Ouens, want as jy met die vyand kompromie maak, raai wat gaan die vyand doen? Hy gaan jou vernietig op die einde. Samson was 'n man wat in kompromie geleef het. Jy weet, hy het hierdie fenominale kragte gehad. En die Here het hom fenomenaal gebruik. Maar weet jy wat? Hy het kompromie toegelaat. Hy was lief vir die meisiekinders gewees. En toe op die einde van die dag, toe het hy juffrou Stein raak geloop. Delilah. En sy het sy einde beteken. Jy weet, moenie met sonde speel nie. Moenie met kompromie speel nie. Jy weet, ons dink jy kan wegkom met kompromie, maar raai wat, die ding waarmee jy speel, is die ding wat jou gevang hou. Dis die ding wat sy kettings om jou slaan. En Samson het gedink, soos al die ander vorige kere, gaan hy maar net weer opstaan, as sy die Filistyne roep, en hy gaan vir hulle 'n les leer. Maar weet jy wat, hy het nie besef dit was te laat gewees nie. En met kompromie is dit altyd te laat. Ouens, moenie met jou belasting kompromie maak. As dit kom by geld, kan ek maar hierdie woorde gebruik, be squeaky clean. Sorg dat as dit by geld kom, jy weet, dat jy skoon is, dat jy rein is. Moenie kompromie maak met geld nie, want die Here kan jou nie seën as jou geld nie above board is nie. En ouens, breek met die goed wat jy weet nie jou gees bou nie. Bly weg van kompromie, bly weg van goed wat nie, jy nie jou gees kan bou nie. Jy weet, die mag van die wêreld is vir ons, hulle sê vir ons as Christen, julle ouens is te erg man. Jy weet, hierdie goed is okay, jy weet. En daar is sekere goeders wat net nie okay is nie, jy weet. Almal kyk Game of Thrones, hoekom kan jy ook nie Game of Thrones kyk nie? Nee, want dit is 'n wêreldse gees, daar's 'n weles gees agter daai ding. En ek gaan nie toelaat dat my gees deur die wêreld besoedel word. So as die ouens sê, al is dit Christene wat sê, hierdie goed is okay, en jy weet, jou gees sê vir jou, hierdie ding is nie reg nie, bly weg van dit. Bly weg van dit. Kompromie gaan jou vernietig. Moenie as jou gees nie lekker is nie. Maar ek sit baie keer daar voor die televisie, dan kan ek sommer net musiek hoor, iets is nie lekker. Something is not right. And then you step away. Okay, breek daarmee. Breek met die afgodery. Breek met die wêreld. Breek met hierdie goeders voor dit jou breek. Hoor wat sê Markus 9 vers 47. Dis Jesus wat hier praat. Hy sê as jou oog jou laat struikel, pluk dit uit. Dit is beter vir jou om met een oog in die koninkryk van God in te gaan as om twee oë te hê en in die helse vuur gewerp te word. Wat sê Jesus? Tree radikaal op. Tree radikaal op. Ouens, bly weg by kompromie. Glo God wil vanoggend vir my en jou sê, don't compromise. Don't compromise. Daar's 'n geweldige druk van die wêreld wat sê, jong, julle Christene, julle is so, jy weet, preets en ek weet nie wat sê hulle alles vir ons nie, jy weet. En jy weet, kom bietjie by man. Ouens, bly by die woord.
Bly by die woord. Moet niet toegee aan die wereld se druk nie. Om God te volg beteken koninkrykslewe. Ouens, en om te leef vir die koninkryk is iets anders. Koninkryk vra radikale besluite. Die koninkryk vra radikale optrede. As dit nie reg is nie, bly weg. Hoor wat sê Jakobus 4 vers 4. Hy sê egbrekers en egbreeksters. So bly ek sê dit nie vanoggend nie. Jakobus, ek haal die woord aan. Maar hy praat met kinders van die Here. En hy sê vir hulle, adulterers en adulteresses. Hy sê, "Ey ouens, julle pleeg egbreek. Hoekom? Want julle maak kompromie met die wêreld. Julle moet besluit wie julle lief. Jy weet, as jy lief vir hierdie een vrou wat die Here vir jou gegee het of jy weet, het jy nog 'n paar ander?" Jy weet, en net so, die Bybel sê vir ons dat God is 'n jaloerse God en hy waak met julle oor jaloersheid. Jy weet, net soos my vrou oor my jaloers is. Jy weet, sy gaan nie lekker daarmee wees as ek een keer 'n jaar 'n ander girl uitvat en jy weet, ons slaap lekker saam en dan kom ek weer die volgende dag terug en ons gaan net aan soos wat het was nie. Nie hierdie vrou nie, en nie enige vrou wat hier sit nie. Hallo, sê jy jou man een aand vir 'n ander vrou leen? No ways. En dis hoe God oor my en jou voel. Hy het jou met 'n prys gekoop. Hy het 'n geweldige prys vir jou betaal. En sy hart is dat jy heilig sal lewe. En al die dames sê, amen. Ok, so ouens, ja, die ding is net, ons het toegelaat, jy weet, dat die wêreld ons denke infiltreer. O, ons moet eerst nou klaar lees. Egbrekers en egbreeksters. Ok, hy gaan verder. Hy sê, weet julle nie, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie dan een vriend van die wêreld wil wees, word een vyand van God. Ouens, ons moet breek met wêreldse denke. Ons moet breek met wêreldse denke. Daniel was in Babylon gewees. Hy was deel van die Babylon systeem. Maar weet jy wat? Hy het nie toegelaat dat die Babylon systeem deel van hom raak. Hallo? Is jy nog met my? Jy kan in die Babylon systeem wees, maar jy kan sorg dat die Babylon systeem nie deel van jou word. Moet nie dat hierdie ouwens jou agenda bepaal nie. Laat toe dat God jou agenda bepaal. Laat toe dat die woord van God jou agenda bepaal. Jy is daar om vir God een licht te wees. Moet nie dat jou licht so dof skyn, jy weet, dat die ouwens nader dink, jy is een van hulle. Nee man, leef anders. En jou finansies, leef anders. Laat jou ja wees. Jesus sê, jou ja moet jou ja wees, jou nee moet jou nee wees. Wat meer as dit is, is uit die bose. Is jy nog met my? So Jesus sê, ja is ja, nee is nee. As jy eers begin sê, ja maar, jy weet, dis waar die bose inkom. Ja maar, jy verstaan nie, jy weet, en toe gebeur dit, en toe gebeur dat, en toe by die hond die ou op die motorfiets, en toe sit, jy weet. Nee, as jy gesê het, jy gaan het doen, dan doen jy dit. If you made a commitment, then you honor that commitment. As jy vir jou kind gesê het, ek kry jou 3 uur, en ons gaan, jy weet, parkie toe, ons gaan op die swaai speel, dan is jy 3 uur daarso. Al moet jy 'n belangrike besigheidstransaksie verloor, but you there. Want as die kind groot word, en weet jy wat, hy kom agter, ek kan nie my pa vertrou nie. En een dag, as hy sy hart vir die Here gee, dan kan hy nie die Here vertrou nie. Want ek kon nie my pa vertrou nie. Hoe weet ek of God iemand van sy woord is? Jy weet, en dan moet Jakko oortyd werk, jy weet, om berading te doen, en al die geeste en duivels te jaag, jy weet, Julle hoor wat ek sê, jou ja is ja, jou nee is nee. Ouens, weet julle nie, dat vriendskap met die wêreld, vyandskap met die wêreld is nie. Ok, so die derde beginsel wat ons kan leer by hierdie herlewing van Josia, is dat persoonlike herlewing vra vir die herstel van sy huis. Wie van u weet dat God sy huis vir hom belangrik is? Hier so paar wat het weet. Ouens, God se huis is vir hom belangrik. My huis is vir my belangrik. Ek het laas jaar baie geld spandeer op my huis. Eerste keer dat ons buite geverf het en 'n klomp goed reg gekry het. Ek bedoel, ek kan my huis sommer nou in die mark sit, maar hy is nou markgereed. Maar wie van julle weet as jy huis het, jy moet aandag gee. Jy weet, as jy goed breek, moet hulle regkom. Weet, as jy nou, hier is het alright, die belly eienaar is, hey, hier is nou 'n ding fout. Maar as dit jou huis is, verstaan jy, dan neem jy verantwoordelikheid. En God se huis is vir hom belangrik. Om 'n huis te onderhou vra geld, dit vra tyd, dit vra energie. Nou 2 Kronieke 34 vers 8 sê, in die 18de jaar van sy regering,
Julle kan uitwerken hoe oud was hy toe gewees, 18 plus 8. Waar is hy vinnig een wiskundig is? Die by 26, nee. Van sy regering, nadat hy die land en die tempel gereinig het, het Josia vir Safan en Maaseia, het hulle gestuur om die tempel van die Here sy God te herstel. Nou dwars deur die Bybel sien ons dat hierdie ding van God se huis vir hom belangrik is. Toe die ouens terugkom van ballingskap, jy weet, en hulle was 70 jaar in ballingskap en hulle het gekom by daai plek wat hulle nou teruggekom het en toe het Esra het die ouens weer geleer, maar wat sê die woord van God? Want hierdie ouens was so verbabaloniseerd of verbabels, dit klink beter, hulle was so verbabels gewees, hulle het nie regtig meer geweet, wat sê die woord van God nie, 70 jaar is lang hoor, 70 jaar is lang, want, ja, ons sal net toe daarby kom, maar, verstaan jy, hulle is so verbabels, hulle weet nie wat die woord van God is nie, en God rig in Nehemia op in Nehemia, so ons gaan die mure van Jerusalem herbou, en toe moes hulle die tempel van die Here herstel, en weet jy wat doen hierdie ouens, hulle sê nie, my huis is belangriker as die huis van die Here. Jy weet, en hulle steek hulle geld in hulle huisies in, en hulle maak hulle huisies reg, en die Here rig 'n profeet op in die naam van Haggai, en Haggai sê, ouens, dis nou nonsens, God se huis kom eerst, God se koninkryk kom eerst, eerst die koninkryk van God, in sy geregtigheid, en dan sê die Here, en ek sal sorg vir die res, ek sal vir jou huis, een splinter nuwe sinkplaat dak opsit, en ek sal sorg dat die geyser reg is, en ek sal sorg dat daar warm water is, maar sorg vir my eerst, amen, is jy nog met my? So die fokus is om die huis van die Here te herstel, en ouwens my vraag vanoggend is, hoe belangrik is sy huis vir jou? Hoe belangrik is korporatiewe aanbidding vir my en jou? Handelinge 2 praat van die uitstorting van die Heilige Gees, en toe die Heilige Gees uitgestort is, en daar 3000 ouwens tot bekering gekom, toe die apostels hierdie ouwens by mekaar gekry, en Handelinge 2 vers 42, dit staan nie op die bord nie, maar dat vir julle lees, sê, they continued steadfastly in the apostles' doctrine, fellowship, breaking of bread, and in prayers. So, wat was die ding? Apostolic doctrine was belangrijk vir hulle. Ek wil hierdie apostels het openbaring gehad van wie hierdie Jesus is. Hulle het openbaring gehad van waar in God op pad is. Onthou julle Handelinge 1 sê, vir 40 dae het Jesus sy disciples geleer oor die koninkryk van God. Man, as daar een skool is wat ek wou bygewoon het, was dit daai een. Man, I wish I could been there. Ek wens ek kon hoor wat Jesus vir hulle geleer. Maar as jy kyk hoe die boek uitspeel, dan kry jy 'n goeie idee van wat hy hulle geleer. Maar vir 40 dae praat hy met hulle oor die koninkryk. En hierdie ouens, hulle weet wat God se hart is. Hulle weet wat God se plan is. En Handelinge 2 sê, apostolic doctrine, nee, die woord van God was belangrik gewees. Ouens, as die woord nie vir jou belangrik is nie, dan moet die Here vra, Here, help my asseblief, dat ek sal terugkeer na die woord, want die woord is belangrik, Jesus is die woord. En die ander ding wat vir hulle belangrik was, was fellowship. Hey, ouens, jy kan nie kerk praat, en jy praat nie van mense nie. Is jy met my? Kerk is altyd meervoud. Die ander ding was fellowship, hier ouens het gefellowship, hulle het mekaar nodig gehad, breaking of bread is baie meer as nagmaal, jy weet, die eerste nagmaal was 'n ete gewees, pascha was 'n ete gewees, jy weet, so om brood te breek en sê, kom man, kom laat ons saam eet, niks lekkerder as om saam te eet, jy weet, dan kan ou lekker gesels, jy weet, iets rondom kos maak en kos voorberei en langs die tafel sit en hy kos eet, daar is net iets daarin, en dan die ding wat belangrik was gebed gewees, so korporatiewe aanbidding is belangrik, herstel die huis van die Here. Korporatiewe saamkom, korporatiewe aanbidding is belangrik. Jesus in Johannes 2, lees ons dat hy sy eerste wonderwerk gedoen, hy het water in wijn verander, Weskapenaar sal sê, yes, ons sal alle dag praat oor die water in wijn, maar nadat hy die water in wijn verander het, gaan hy na die tempel toe, en hy reinig die tempel, hy maak die tempel skoon. Hoor wat sê, die New Living Translation, then going over to the people, who sold doves, he told them, get these things out of here, stop turning my father's house into a marketplace. En kan ek net dit sê, ouwens, die invloed van die kerk, moet in die markplek wees,
en nie die invloed van die marktplek in die kerk. Baie ons sê, ja, maar die kerk is 'n besigheid, jy weet, julle ouens met die kerk so en so en so bedryf. Nee, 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 God het apostels, profete, evangeliste, herders, leraars opgerig. En die skrif sê, die kerk is gebou op die fondasie van die apostels en die profete. God weet wat hy doen. Kom ons vertrou hom. Jy weet, ons hoef nie business meetings te hou om die kerk vorentoe te vat nie. Ons het God nodig. Ons het die genade van die Heilige Gees nodig. En dan sê vers 17, then his disciples remembered his prophecy, this prophecy from the scriptures, passion for God's house will consume. Ouens, Jesus was passievol oor die kerk gewees. En ek en jy moet soos Jesus 'n passie vir die korporatiewe aanbidding hê. Ons moet 'n passie hê vir sy huis. Halleluja. Mense wat gevul is met die Heilige Gees, het 'n passie vir sy huis. Handelinge 2 vers 42. Hoor wat sê vers 9 en 10. Hulle het die geld wat die Levitiese poortwagters vir die tempel van God ingesamel het aan Hilkia. Die ander Bybels praat van Hilkia. Ek is hier by die Nuwe Lewende Vertaling. Die hoëpriester gegee. Die gawes vir die tempel het gekom uit Manasse, Ephraim, die hele oorblysel van Israel, asook uit Juda en Benjamin en die inwoners van Jerusalem. So wat hulle het basies 'n ek wil amper sê 'n tempelfonds gehad. Hulle sê ouens, kom ons samel geld in want ons wil die tempel regmaak. Want die vorige ouens, sy oupa en sy pa, jy weet, hulle het, ek wil amper sê hulle het van die tempel van God 'n heidense tempel gemaak. Is jy nog met my? En nou gaan hulle dit herstel. Hulle gaan dit regmaak soos wat God se hart is. En vers 10 sê, en hy het toe die geld toevertrou aan die mense wat aangewys is om oor die herstel van die Here se tempel toesig te hou. En hulle het weer die werkers betaal. En ja, kan ek maar net dit sê, ouens, om die evangelie te verkondig en om die evangelie te versprei kos geld. Jy weet, dat my so dink aan Reinhard Bonke, jare terug, toe hy nog sy hoofkantoor daar in Lesotho gehad het, en toe hy begin het om in Afrika op te beweeg, en jy weet, ek weet nie hoekom ons so dink nie, maar baie keer dink mense, ag, dis maar net die kerk, jy weet, as jy iets wil weggooi, bel die kerk, dan gee ons dit vir die kerk, jy weet, of, jy weet, ag ja, die kerk kan sommer met die minste tevrede wees, maar ek dink, I think it's a mindset, I think it's a spirit of poverty, that things like that. Hallo, is jy nog met my? Want God gee die beste vir sy kerk, en dwars deur die skrif sien jy, dat onder andere David het net die beste gegee, jy weet, hy het net die slegste gegee. Maar in elk geval, Reinhard Bonke, hulle gaan nou hier op in Afrika, jy weet, en hulle het nou maar hulle budget constraints, en hulle dogma, jy weet, hulle gaan sommer tweedehandse trokke koop, en daar gaat hulle in Afrika in, en hierdie trokke breek. En hulle breek nie een keer nie, ek wil om naderhand is dit 'n frustrasie, want hierdie trokke breek, en Reinhard gaan naderhand na die Here toe, hy sê, Here, maar is die hand van seën dan nou nie oor ons nie, hoekom breek hierdie goed so? En hy huil daar voor die Here, en die Here sê vir my, Reinhard, wie het vir jou gesê, jy moet tweedehandse trokke koop? So ouens, om die koninkryk vorentoe te vat, jy weet, kos geld, jeugpastore kos geld, kinderkerkpastore kos geld, worshippastore kos geld, om na die nasies toe te gaan, kos geld. Hallo, mag God voorsien, as ons in God se plan is, as ons in God se wil is, dan voorsien hy. En dan praat vers 12 van ander leviete wat bekwaam was om musiekinstrumente te speel. En ek dink ek het dit nou al vanoggend genoem oor David se herstel van aanbidding, en ja, aanbidding is vir God net so belangrik, jy weet, want deur aanbidding ervaar ons en beleef ons die Heilige Gees. Daar's iets in musiek, die duivel het gekom en hy het dit pervers gemaak, maar God se plan is dat ons hom in gees en in waarheid sal aanbid. Dis hoekom ons deel is met hierdie reeks oor When We Worship, jy weet, want ons glo dat God werk, en wanneer ons die Here aanbid, een van die goed wat gebeur wanneer ons God aanbid, is dat ons harte raak sag, en ouens, die beste tyd om 'n besluit te maak is wanneer jou hart sag is. Sê Here, ek wil dit vir u doen. Ja Here, ek is gereed, ek sal Kambodja toe gaan, ek steek my hand op,
So, ja, kom ons beweeg saam met hom. Die vierde beginsel wat ons kan leer is dat persoonlike herlewing beteken verandering en bekering op grond van sy woord. Het is so interessant hier in vers 14. Hulle sê, terwyl die geld uitgehaal is, wat vir die tempel van die Here versamel is, het Hilkia die priester afgekom op die boek van die gebooie van die Here wat deur Moses gegee is. En Safan het hierdie boekrol na die koning geneem en dit vir die koning voorgelees. En ouens, ek glo in daai skrif. Ek dink daar's iets meer in daai skrif, want hy sê toe hulle getrou was met die geld, het hulle op die boekrol afgekom. En ek onthou, ek was 'n man, ek was al 'n diaken in die in 'n sekere tradisionele kerk gewees en ek onthou die Here het my uitgedaag om my tiende te gee. En ek onthou toe ek hy besluit gemaak het. Ek kan so goed onthou hoe dat die skrifte vir my begin oopgaan het. En hier's ouens, hulle het 'n opdrag oor geld en toe hulle getrou is in dit, toe kom hulle af. Die slim ouens sê vir ons, dit was die boek Deuteronomium gewees. En hier ontdek hulle hierdie Deuteronomium boek. En hulle gaan lees dit vir die koning. Hoor wat gebeur in vers 19. Toe die koning hoor wat in die gebooie geskryf was, het hy sy klere geskeur. En ouens, hierdie koning het nie net die letter van die woord gehoor nie. Hy het gehoor wat die gees agter dit was. Toe hy hierdie woorde hoor, toe besef hy, maar hoe ver skiet hulle tekort om God op God se manier te aanbid. Hy het besef hoe ver is hulle van God se manier en God se wyse. En hierdie koning is, jy weet, hy is in berou. Hy is voor die Here in sak en as. Terwyl ek voorberei het, gooi die Here net hierdie gedagte in my hart. Kingdom life always starts with repentance. Jesus het gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Ouens, kingdom life always starts with repentance. Dit sê, ek is jammer, vergewe my asseblief. En as jy daai woorde in jou huwelik ook gebruik, dan gaan dit sommer goed gaan in jou huwelik ook. Ek is jammer, vergewe my, is goeie woorde om te gebruik in jou huwelik. Hoor wat sê vers 21. Nou sê die koning vir hulle, hy sê, gaan na die tempel en praat met die Here namens my en namens die hele oorblysel van Israel en Juda. Raadpleeg hom oor die inhoud van die boekrol wat gekry is. Hoekom doen die koning dit nie self? Ons gaan nou sien, vers 22. Hilkia en die mans wat die koning aangewys het, het na die profetes Hulda gegaan, wat in die nuwe deel van Jerusalem gewoon het. Onthou julle wat ek gesê het oor profete, oor hierdie vonkproppe, jy weet, sê, kom ons gaan vind uit, wat sê God, wat is God se nou woord oor ons situasie? Vers 23, sy sê vir hulle, die Here, die God van Israel, het gepraat, gaan vertel vir die man, wat julle na my toe gestuur het, dit is wat die Here sê, ek sal onheil oor hierdie stad en sy inwoners bring. Al die vervloekings waarvan geskryf is in die boekrol, wat in die koning van Juda voorgelees is, sal plaasvind, soos daar geskryf staan. Want hulle, dis die volk, het my verlaat en heidense gode aanbid, sodat hulle my baie kwaad gemaak het vir hulle, oor alles wat hulle gedoen het. My toren sal uitgestort word oor hierdie plek en niks sal my stuit nie. Maar gaan na die koning van Juda, wat julle gestuur het, om die Here te raadpleeg, en sê vir hom, dit is wat die Here, die God van Israel sê, oor die boodskap, wat julle ontvang het. So, dat ek net eers daar stop, so, God het gesê, dwars deur sy woord, as julle my nie dien nie, jy weet, as julle gaan egbreek en egbrekers wees, dan gaan daar 'n verskriklike straf oor julle kom. En God sê, hierdie straf, is nou baie naby om te gebeur. Maar hoor wat sê hy, van hierdie koning Josia, hy sê, jy was spyt, of jy het berou gehad,
en jy het jou verootmoedig of verneder, dier jou kleren te skeer, en het berouw, het in berouw voor my gehuil, toe jy die woorde oor hierdie plek en sy inwoners gehoor het. Ek het jou gebed verhoor, sê die Heere. Van die vertaling sê, because your heart was tender, and you humbled yourself before God, when you heard his words. Ons, ek glo dat die sleutel tot Godse guns en Godse genade is wanneer ons onszelf voor hom verneder. Wanneer daar berouw in ons harte is. Wanneer daar tranen in ons harte is. En dan sê hierdie profeet Hulda, sê vir hom, die Heere sê, ek sal nie die belofte onheil oor hierdie stad en sy inwoners stuur voor jy gesterf het en in vrede begrawe is. Die Heere sê, jy gaan dit nie ervaar. Ek ken jou hart. Ek sien dat jou hart is om berouw te hê. Ek sien dat jou hart is om voor my te staan. En hy sê, en jy sal nie die rampe sien wat ek oor hierdie plek gaan bring nie. Hy het hierdie boodskap aan die koning gebring. So die Heere sê, my oordeel is hierso, my straf is hierso, maar jy, Josia, sal dit nie sien. En hy ons, dis asof ek ervaar die Heere sê, het is nooit te laat om na God toe te draai. Het is nooit te laat om na God toe te draai nie. Jacques het so'n fenomenale getuienis oor hoe het hy sy ma naar die Heere toe gelei het voordat sy gesterf het. Jy moet dit een keer bykie met ons deel, Jacques. Want, jy weet, da's net kracht daar. Het is nooit te laat nie. Die moordenaar wat saam met Jesus aan die kruis gehang het, ek bedoel, hy het gesien, wauw, hier is net een gewone persoon. En hy sê, Heere, wees my genadig. En Jesus sê, vandag sal jy saam met my in die paradijs wees. En ons is nooit te laat. Moet nie jou leven mors nie. Moet nie wacht vir die dag dat jy eers oud is en krank is en omtrent dood is nie. Maar weet jy wat, die goeie nuus is, het is nooit te laat. God is een God van genade. En dan ouwens, persoonlijke herleving beteken die vernieuwing van die verbond. Ek denk ek gaan hier so spring, hierdie koning het uit standpunt ingeneem, hy die hele volk by mekaar gekry, hy het vir die ouwens gesê, ouwens, kom ons maak hierdie verbond niet. En hy het gesê, weet jy wat, Heere, ek gaan u dien, ek kies om u te dien. En wie van julle weet, as een ou een keuse maak vir die Heere, dis asof daar klomp andere is, wat hom volg. Ek het al gesê, dis om Engels een uitnodiging maak. Jy weet, dis altyd net die eerste ou wat gaan sê, yes. Die een ou wat sê, yes, ek gaan die Heere dien. Joshua het gesê, ek in my huis, ons gaan die Heere dien. Jy weet, al lag die ouwens vir ons, al spot die ouwens vir ons, ons gaan die Heere dien. Want daar is nie een beter manier om jou leven te leef, as om God te dien. Daar is nie een beter manier om te leef, as om die koning eerste te stel in jou leven. En toe hy dit gedoen het, toe sê die rest van die volk, maar ons gaan ook hierdie Heere dien. Ons gaan het op sy manier doen. Ons gaan het nie op ons manier doen nie, ons gaan het op sy manier doen. En ons soek dat sy guns en sy seën op ons leven sal wees. En dan die laaste in 'n persoonlike herlewing, beteken die kruis kry sy regmatige plek. Die kruis kry sy regmatige plek. Wat gebeur het? Hosea het die paasfeest van die Heere in Jerusalem gevier. Die paaslam is op die 14e dag van die eerste maand geslag. So hulle het 'n nasionale paasfeest gehou en die paasfeest wys na die kruis toe. Die paasfeest wys na Jesus sy sterwe, sy bloed wat gevloei het. Paasfeest praat van verootmoediging. Dit praat van dankbaarheid. Dit praat van sondebelydenis, vergifnis en genade. En hierdie koning het 'n fenomenale paasfeest gehou. Vers 18 sê, sedert die tyd van Samuel, onthou julle, ons het by Samuel se herlewing vanoggend begin, sedert die tyd van Samuel, was daar nie weer so'n groot paasfeest in Israel nie.
Nie een van die konings van Israel het ooit so 'n Paasfees gevier soos Josia nie. Al die priesters en leviete, die hele Juda en Israel en al die inwoners van Jerusalem het daaraan deelgeneem. So hierdie ou sê, "Wow, ouens, kom ons gaan terug na die hele beginsel van verlossing toe." Die beginsel van God se genade. Die beginsel dat daar in die bloed redding is. Dat daar in die bloed beskutting is. En dat daar in die bloed beskerming is. En wanneer ons lewens vir hom gee, dan beskut hy ons. Dan beskerm hy ons. Ouens, God se hand was oor hierdie man, hierdie koning Josia, omdat hy die Here geëer het. Ons sien dat hy begin het met 'n skoonmaakproses, met 'n reinigingsproses. En ek glo die Here het vanoggend vir ons gesê, ouens, breek met kompromie. Breek met kompromie voordat kompromie jou breek. Hy die huis van die Here herstel. Hy was berouvol toe hy uitgevind het wat is God se vereistes. En Josia het aan die kruis sy regmatige plek gegee. En ek sluit af met vers 27 van 2 Kronieke in die New King James Version. Is my so 'n getuienis van Josia se lewe. Because your heart was tender and you humbled yourself before God when you heard his words against this palace and against its inhabitants. And you humbled yourself before me, and you tore your clothes and wept before me. I also have heard you, says the Lord. Wat 'n getuienis. Het jy die woord gehoor? En het sê, Here, ek skiet te kort. Here, ons skiet te kort. Here, kom help vir ons. Sy hart was sag geweest. Hy het homself verneder. En hy was berouvol oor die volk se sonde. Jy weet, hy het nie vir die Here gesê, Here, dis my pa en dis my oupa, Manasse en Amon. Here, dis hulle wat so sleg was. Nee, daar was repentance in sy hart gewees. En daar was trane in sy hart gewees. Hy sê, Here, kom help ons asseblief. Ons het U so nodig. Kom ons staan en dan bid ons saam. Yes, dankie Here. Oh, Shabbat. Ja, dankie Here. Yes, dankie Here. Ja, Here, ons wil net vir U dankie sê, Here, vir hierdie koning Josia, wat ons kan leer uit sy lewe en Here kan leer uit sy optrede en kan leer uit Here van hoe U werk, Here. Here, dankie dat hy die moed van oortuiging gehad het om te breek met dit wat verkeerd was. Here, dat hy gebreek het met die gees van die wêreld en Here, al die goeders wat die ouens ingebring het, die afgode en die wêreldse manier om U te dien. Here, dankie dat hy gebreek het met daai ding van kompromie, Here. En ek ervaar so, Here, dat U praat vanoggend met ons oor daai ding van kompromie. Dis asof U sê, breek met daai ding. Breek met daai ding. En ek wil vir U dankie sê, Here. Thank you, God. Nou, terwyl ons net so voor hom staan, ek gaan jou nie embarrass nie, ek gaan jou nie vra om vorentoe te kom nie. Maar as die Here met jou praat oor die ding van kompromie, wil jy net jou hand uitsteek na hom toe? Vir hom sê, Here, dis ek daai. En ek kies om te breek daarmee. Steek net jou hand uit na hom. Sê net, God, I want to break with that thing. Ek sien daai hande wat opgaan. Yes. Yes. Ja, dankie, Here. Yes. Hou dit net daarso.
Thank you, God. Glo daar is ander mens. I believe there's others. God is working in you. He's poking you. Ach, Here. Yes, thank you, God. Here, ons kies. Ons kies om te breek met die ding van compromis, Here. Here, ek weet, Here, U praat met ons, omdat U een God van genade is, Here. Omdat U ons lief het, Here. Omdat U nie wil hê, Here, ons moet ons eie lewens vernietig nie. En U sê, kom na my toe. Here, dankie dat U vir ons genade gee om te breek met hierdie ding, Here. Sodat U kan werk in ons lewens. Dankie, Here. Here, en ek bid vanoggend dat, Here, Hosea, your word says, his heart was tender. Here, hy het homself verneder voor U woord, Here. Hy het sy klere in sak en as, Here, hy was in sak en as, hy het sy klere geskeer, hy het berou in sy hart gehad, hy het geween voor U, Here. En Here, ek bid dat U daai selfde ding in ons harte sal werk, Here. And maybe you say this morning, God, give me the grace to humble myself. Give me the grace, God. Ja, Here, om berou te hê, om trane te hê. As dit jy is, wil jy net jou hand opsteek na hom toe. Net sê, Here, dis ek daai. Give me that grace to repent, God. Here, gee my daai genade om berou te hê oor dit wat verkeerd is. Amen. Amen. Dankie, Here. Dankie dat U dit doen, Here. Ag, Here, dankie dat U in ons werk. Here, dankie dat U hart is herlewing. Dankie dat U hart is herlewing in ons persoonlike lewens, Here. U hart is herlewing in hierdie kerk, Here. Here, dankie, Here, vir die siele wat ons gaan sien wat gered word, Here. Here, dankie, Here, dat ons gaan sien hoe dat mense vervul word met U Heilige Gees, Here. Here, dankie vir die mission spanne wat uitgaan, Here. Ons spreek dit in die naam van Jesus. Al kan het nou nog nie gebeur nie. Spreek ons dit in die naam van Jesus, Here. Here, dankie vir 'n nuwe seisoen, Here. Ons loof U daarvoor, Here. Here, ons is opgewonde vir dit wat U gaan doen, Here. En ons loof U en ons eer U daarvoor. Want ons bid dit in Jesus se naam. Amen.